waag. Miskien vandag, miskien vandag gaan die reuse sleutel in 'n krakende houtdeur gehoor en jy met vuil klere uitgelei word. So word daar 'n keuse gemaak om van 'n beklemmende kerker te vergeet en uit te vlieg, uit te vlieg, vry soos 'n reuse arend. Maar so dryf dit jou ook uiteindelik na die Skepper, sy verwelkomende skoot. Word daardie droomrealiteite styf teen sy borskas bepraat in die kring van 'n empatiese, uitermate geduldige omhelsing uitgesels. No judgment, anger, just a smile on a beautiful, understanding face. Daar is dankbaarheid dat die ware ek in weerlose eerlikheid, sonder veroordeling, beluister word. Hy die toevlug van elkeen se diepste hartsgedagtes mag wees, is. Sê dat daar sonder ophou op sy skoot gesit mag word, onvoorwaardelike liefde, spoelend uit 'n onuitputbare gees. Wil hy ook so elkeen omhels, die begeerte vir 'n deurbraak aanhoor. En so leer ek hom ken, word hoop in die gees gebaar. Hoop wat 'n radikale omdraaipunt by 'n getraliede kerkervenster teweegbring. Is die vermoë terstond daar om te wag, die manifestasie van sielsdrome te sien, onwrikbaar te glo dat dit wel sal aanbreek, sonder weifel, donkerte. Daar word beplan vir die toekoms, biddend, ongeveins. In daardie oomblikke word vreugde in die vrugbare grond van hoop geplant. Everything is possible for those who believe. Maar so bly daardie skoot sit en praat in geheimenis vir die rondom jou. Nog steeds te broos om in gesproke woorde gestalte aan te gee, want vir alle praktiese doeleindes word hy vir die eerste keer waarlik leer ken. Kan die direk gedagtes met gal en al in die teenwoordigheid van die een wat jou onvoorwaardelik liefhet, uitgebraak word. 'n Nuwe ontdekking, just to be yourself. Warts and all, the whole package. Kan jy jouself wees, nie hoe jy veronderstel is om te wees nie. Kan die onuitspreekbaarste gedagtes veilig ontbloot word. Is die besef daar dat hy voorheen eintlik maar 'n vreemdeling was. En so kom agter ons ook uiteindelik in die kraal.